Gesigplat weekuitdaging 12 tot 18 April. Snelstorie wenner. Ontdekkingsreis, geskryf deur Snyman Ryklof. Ag nee man, as ek iets wil koop, klim ek in my kar en kry dit wat ek soek. Maar Gertruida kry haar idees by YouTube en nou sit ons hier in die Italiaanse Riviera. En dis nie grappies nie. Toe ons van die trein afklim, toe besef ons dis nou tyd vir loop. Wil jy tomaties hê? Dan loop jy mark toe. Bietjie salami? Loop maar winkel toe. Het jy te veel gekoop? Jou probleem, want jy gaan dit moet dra terwyl jy jou simpel loop. En dis nie net 'n wandeling hier in die steegies nie. Dis heuvelklim, hier die kant op en rem, ander kant af. Genoeg om enige man moeg te maak. Natuurlik, net totdat ek die Mediterrane See sien. Toe ja, ek daai trappies af. Nou kry Gertjie my glad nie uit die water uit nie en kan sy maar die loopwerk doen.